Af, lekker diep. Maar hy was kom Transvaal gaan hy bal oprap, hy sekondeer. Kop hom te hard, man. Hulle kom terug vir die aangee daar. 'n Goeie duikslag, vat hom grond toe. Oranje het hom weer beskikbaar onder baie druk daar gewees vir die afbreekpunt. Hulle het die bal. Gaan oorkant van die veld, man daar so aan die oorkant, het hy die spoed nee, hy word plat getrek. Goeie aangee, dis Oranje wat deurdraf. Eerste punt op die tellbord. Dis joune! Amper chalk reg bly. Vir 'n copy and paste van die vorige afskop uit nie oor die kantlyn. Vryskop Transvaal. Transvaal wat 'n tikskoppie neem daar. Kom so deur 'n halwe gaping, gaan dan grond toe op die 10 tree. Aan die oorkant van die veld Transvaal wat geleentheid het aan die oorkant. Hier is pragtige beweging. Transvaal nog steeds het hy die bal in hand. Verdedigers wil nou bykom. Hulle is so 5 meter wat van die doellyn af Transvaal en dan staan 'n strafskop vasgehou daar by die afbreekpunt. Strafskop vir Orania. Ek skoppie geneem, diskant van die veld. Trek die man en dan die aangee wat nie daar is nie, maar hy raap hom tog op agtertoe. Ek dink nie hulle gaan hom vang nie. Pragtig trappe. Nee, die verdediging is nou op hom. En daai aangee effens hard gewees. Ons gaan 'n vaste skrum hê. Vaste skram tussen die kwartlyn en die 10 tree Transvaalse gebied, hulle ingooi. Groot skram deur Orania. Jog onder baie druk, maar hy kry die bal uit, hy rol hom so na die nommer 12 toe, hy maak weer vas en dan 'n onkansspel daar deur Orania. Vinnig geneem deur Transvaal, hy soek ondersteuning, hy kry dit uiteindelik op die 10 tree. Maar gaan 'n gaping op Transvaal wat hardloop. Hulle jaag hom en hy wat 'n aangee en goeie duikslag, goeie verdediging deur Orania. Hulle is weer so 10 meter of wat van die doellyn af. Dit is Transvaal en Orania wat die bal afneem. Mooi aangee daar, kry hom op spoed, stamp een man af, maar baie rooi truie om hom. Hy gaan grond toe net buitekant die 10 tree in hulle eie gebied. Orania diskant van die veld. Hier teen die kantlyn af. Is 'n bietjie van 'n mismatch daar gewees. Een van die agterspelers teen 'n voorspeler en dis Orania wat omdraf. En gaan druk. 12-0. Orania wat voorloop, hulle die doelskop wat kom, die ou vir 5, nou vir 7 skop. Hy is nie daar nie. 12-0, Orania wat voorloop. Versterkings wat opkom hier, Orania wat spelers wissel. Ek vermoed dit is wat hulle in Engels sê rolling subs. Kan manne ruil. Orania, dis 'n beter ene, 'n hoë ene. En hulle vat hom weg terug. Dis baie goed skop daar hier. Orania het al hulle is op die 10 tree, dan soek hulle of amper daar aanslaan van Transvaal se hande af. Orania het nog steeds die bal teen die kantlyn af. Hy kies 'n goose step en dan versnel hy. En hy draf deur. Orania wat die krane oopdraai. Hy gaan onder die pale druk. En die Dit maak seker 19-0. En dis die einde van die eerste helfte. Transvaal sal diep moet grou hier. Hard. Orania wat voorloop, Transvaal wat afskop. Dis 'n hoë ene. Hulle is onder hom teruggeklap deur Orania, onder druk. Tog uiteindelik is hy in die hand, dan trap hy af hier teen die kantlyn af. Pragtige systap. Hulle gaan hom inhaal en hulle duik hom uit eerste lyn staan. Lynstaan gewen daar so deur Transvaal. Hulle voer nou die agterlyn oor 'n man se kop en dan 'n lelike duikslag daar, ek dink met die skouer. Ja. Strafskop vir Transvaal. Hy soek ondersteuning en maak kontak. Goeie aangee terug, dan staan hulle en voer hom uiteindelik. Sterk loopie daar, word grond toe getrek, afgeneem daar so deur Orania. Goeie werk, hy is nog, nee, hy was vorentoe gewees. Die skeidsregter Transvaal het die bal. En dan nog 'n aanslaan daar. Ons gaan 'n straf afgeklap, afgeslaan daar. Vinnig geneem deur Transvaal. Hulle het die bal in die middelveld geïsoleer. Ons kom terug vir die strafskop. Oor daar was voordeel gewees. Strafskop vir Transvaal net buitekant, daar binnekant die 10 tree in Orania se gebied. Hulle soek die kantlyn op. Die bal is uit dis kant van die veld, so Ek gaan nou by die kwartlyn. Nou vir julle gaan vir julle. Transvaal se ingooi. Diep ingegooi, baie goed teruggewen daar en dan op die vingerpunte afgeneem deur Orania. Goeie aangee binneveld toe en hulle gaan hom nie vang nie, teen die kantlyn af. Orania gaan omdraf. En dan duik hy oor en dit is 24 vir Orania. Reg so by 24. Orania wat voorloop. Transvaal wat nog nie kon punte aanteken nie. Nie worry nie. Ons volgende wedstryd Noord-Transvaal en Griquas. Oorkant van die veld, die afskop daar deur Orania. Transvaal wat baie goed doen daar. Nog steeds op sy voete. Sjoe. Wen nog so 'n paar meter veld en dan gaan hy grond die Transvaal wat hom nou hier diskant van die veld wil laat afry. Miskien geleentheid vir hulle. Nee, word betrap met die bal, teruggeduik. Hulle het nog steeds die bal Transvaal. Nou kom hulle weer hierdie kant toe. Teen die kantlyn af, binne aangee, aanslaan deur Transvaal, afgeneem deur Orania. Hulle hou die bal lewendig. Manne oor aan die oorkant, hy het geroep vir daai skoppie. Harde duikslag daar. Ek sien die man het seer gekry en ek dink was 'n strafskop, geduik sonder die bal. Strafskop vir Transvaal. Die mediese personeel wat daar by hulle is, baie dankbaar ook vir hulle. Etienne, jy en jou span, dankie. Alles Susan en Andrei, lekker om julle hier te hê. Strafskop daar vir Transvaal. Hulle gaan die kantlyn toe aan die oorkant van die veld. Nog 'n Lang skop, maar dit lyk my nie is uit nie. Orania wat hardloop deur die middelveld, pragtige loopie daar. Hulle is weer op die middellyn. Aangee so effens agter hom, goeie hande. Goeie aangee daar ook in die duikslag. So halwe gaping wat oop gaan daar en pragtige aangee daar. En dit is Orania wat weer gaan druk onder die pale. 29, as ek reg is. 29-0, Orania wat voordruk. En hy maak seker 31 punte se weghol oorwinning. Orania hierdie eerste wedstryd. Nie baie tyd oor nie. Hoë afskop daar tot op die kwartlyn. Transvaal het nou die bal. Orania wat hard kompeteer daar, maar die bal is beskikbaar hier aan Transvaal se kant. Hulle probeer aan die klein kantjie steel. Verdedigers is op hulle. Steeds eintlik 'n losgemaal Noord-Transvaal. Ag, Transvaal het die bal. Mooi loopie in die middelveld. Hy kom tot op die helft en dan afgeneem deur Orania. Goeie hande daar. Ek dink hulle gaan weer deur hardloop. 36. 38-0 dan Orania, eindvletjie wat blaas. Orania die oorwinnaars in hierdie eerste wedstryd. Pragtige wedstryd en dit is Orania wat wen. Ons volgende wedstryd is dan die spanne van Noord-Transvaal en Griquas wat mekaar